Welkom Daksedeo. Welkom aanlyn. Jy het geen idee hoe wens ons dit was in persoon hier in die auditorium saam met ons nie. Maar een van die dae. Kids and Fusion, julle is ook weer aanlyn op YouTube, so hou maar die e-pos en WhatsApp groepe dop vir inligting. Al ons events skop weer af vir die kwartaal in Februarie en alles sal aanlyn wees totdat ons mag in persoon bymekaar kom. Eerstens is ons vas in gebed van 1 tot 10 Februarie en al die inligting en daaglikse dagstukke sal op ons sosiale platforms beskikbaar wees en YouVersion. En dan is dit die vroue se beurt. 2 Februarie skop ons af met ons aanlyn vroue aand met Lisa Turkest en dan die week daarna skop ons Christine Cain Bybelstudie af. So registreer daarvoor, al die inligting is op ons platforms. Ek wil vra dat jy vir 'n oomblik net sal stil raak. Ek weet dat al is ons nie by mekaar nie, het die Here vir elkeen van ons vanoggend 'n woord, elkeen vir ons iets voorberei wat vir jou sin gaan maak en wat vir jou van waarde gaan wees. So wil jy ontvanklik wees vanoggend vir dit wat die Here vir jou wil kom doen. Kom ons aanbid saam. Never
mystery. The faithfulness is walked beside me. The winter storms may wait for spring. In every season, from where I'm standing, I see the evidence of your goodness all over my life, all over my life. I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. Help me remember when I'm weak. Fear may come, but fear will leave. You lead my heart. Here, dankie dat ons op U kan vertrou. Dat te midde van goeie tye, te midde van die storms en uitdagings, ons kan vashou in U. Ons hoop lê in U en ons anker lê in U. Ons kan U vertrou met ons lewens. Amen. Ons bid konstant vir jou. Maar as jy 'n spesifieke gebedsversoek, kan ek jou vra om ons te e-pos op fg@doxadeo.org. Ons wil regtig graag spesifiek vir jou versoeke kan bid en ons sakebediening is ook gereed om vir jou besigheid te bid. So laat ons asseblief weet. Ons Life Center is ook reg om jou by te staan as jy deur 'n moeilike tyd gaan. Ek weet nie van jou nie, maar ek kry so baie e-posse en verskillende kommunikasie op soveel platforms. Dit is soms moeilik om by te hou. Maar vir ons as gemeente het ons 'n app Church Suite wat jy kan aflaai op jou foon of op jou tablet en al die nodige inligting gaan daarop wees. Jy kan kies watse kommunikasie jy kry. Jy kan subscribe vir spesifieke channels en jy kan so maklik vir al ons events registreer sonder om elke keer al die inligting hoef in te tik. Daar kan jy net bybly met alles wat
by ons gemeente gebeur. So kan ek jou aanmoedig om sommer dadelijk na die diens die Church Suite app af te laai. As jy gereed is om te gee, is die inligting nou op die skerm vir jou gerief. Mag die Here werklik dit wat ons kom saai vir oggend seën in Jesus naam. En dankie vir dit wat jy saai in sy koninkryk en in die woord van God. Goeiemôre, Doxa Dayo Ferry Glen familie. Van my kant af, dis so 'n voorreg om saam te wees en saam woord te kan hoor en daarin te engage. Maar ons mis julle. Ons mis het om in persoon saam te wees, saam te aanbid en 'n paar grappe te deel en net lewe saam te vier. Maar ons as span het so 'n verwagting vir die dienste. Ons weet dat die Here in hierdie seisoen hierdie dienste gebruik om jou te bemoedig en jou te verdiep in jou verhouding met die koning van koning. So, wat 'n voorreg om nog steeds saam te kan wees. Ons begin vandag met 'n nuwe reeks wat ons noem Exhibit His Glory. En wat 'n voorreg om deel te wees van 'n groter familie as Doxa Dayo. En ons het beleef dat die basis vir hierdie reeks en vir die skrif vir die jaar in Doxa Dayo is die volgende. Hoor gou wat sê 1 Korintiërs 13 vers 13. Three things will last forever. Faith, hope and love. And the greatest of these is love. Geloof, hoop en liefde. En ek wil vir jou sê geloof, hoop en liefde is nie iets wat ons extern ontvang nie. Dis nie iets wat op ons neerdaal nie. Dis iets wat ons ontdek soos wat ons saam met Jesus wandel. Ons word beklee, ons word half amper opgestel om 'n lewe van geloof, hoop en liefde te leef. En jy sit vanmôre dalk daar en jy sê, Etienne, hoe is dit moontlik? Dit voel vir my onmoontlik. Ken jy my, Etienne? Weet jy wat gaan tans deur my gedagtes? Weet jy wat se vrae vra ek? Of jy is dalk aan die ander kant van die pendulum, waar jy sê, hoor, ja, geloof, hoop en liefde. Dis die basis, dis die fondasie van my lewe. Ek kan getuig daarvan, maar ek sal selfs wil groei daarin. En maak nie saak aan watse kant van die pendulum jy is nie, ons vertrou die Here, dat soos wat ons deur die Bybel gaan en tyd saam spandeer, dat ons opnuut in hierdie geloof, hoop en liefde sal leef. Ek wil jou nooi om vir 'n oomblik jou oë toe te maak en die fliek van jou lewe voor jou te sien afspeel. Kyk na hierdie video van jou eie lewe en ek wil vir jou net 3 vrae vra. En die eerste een is, sien jy geloof in jou lewe raak? Sien jy dit raak? Leef jy hoop raak? Leef jy in hierdie hoop? En derdens, beleef jy sy liefde. Want wanneer ons hierdie 3 konsepte begin identifiseer, word dit vir ons soveel makliker om waarlik daarin te beweeg. Daar is 'n volheid wat ek en jy ontdek, soos wat ons saam met Jesus wandel. En die effek van hierdie volheid, van vol wees van geloof, hoop en liefde, is we exhibit His glory. Ons stal uit wie Christus is. Ons reflekteer hom. Ons word soos hy. Ek wil net gou vir jou sê, exhibit beteken die volgende. Publicly display, manifest or deliberately display. Dis wat ons doen, is ons kies, ons is gevul met hom en daarom reflekteer ons. Daarom stal ons sy heerlikheid uit. Ek wil gou vir jou sê, heerlikheid is nie iets wat op jou neerdaal, of wanneer jy een of ander heilige oomblik het nie. Die heerlikheid van God is gesetel in die persoon van Jesus Christus. En wanneer ek en jy in verhouding met die persoon van Jesus Christus leef,
is ons besig om hom tentoon te stel? Is ons besig om in die openbaring van wie Jesus is te lewe? Nou ons gaan verder in hierdie reeks stilstaan by hierdie heerlikheid, by die glory konsep. Maar ek voel vir vandag moet ons dalk net 'n tree of twee terug gaan en seker maak dat ons fondasies reg gelê is vir ons om in intimiteit, in verhouding met hom, hom tentoon te stel. Daar's iets wat gebeur wanneer ek en jy intiem met hom is. Wanneer ons deurweek is met wie hy is en met sy gees. En vir die tweede helfte van vandag wil ek stil staan by die konsepte van vas en gebed. Maar ek wil dit vandag iets anders noem. Ek wil dit noem vas in gebed. Vas in gebed. Want wanneer ons vas, word ons verstrengel met gebed. Wanneer ons vas, word ons een in gebed. Wanneer ons vas, identifiseer ons in gebed met hom. My vraag vandag aan jou is, wat verstrengel jou? Wat het werklik vandag jou aandag? Waaraan hou jy tans vas? Vas en gebed is nie net twee konsepte nie. Dis twee konsepte wat hand aan hand gevleg is met mekaar. Ek wil sê, wanneer ek en jy vas en bid, is dit wanneer ons lewens oopmaak vir sy inspraak. Dit is twee geestelike dissiplines wat ons nodig het om toe te pas om waarlik verder in intimiteit te groei. Ja, ek het die woord dissipline in die kerk gebruik. Ons is gelukkig aanlyn. Ek kan vir my WhatsApp stuur. Nee, ek speel, dis nie nodig nie. Maar hoor gehou, ek dink baie keer het ons as kerk weggeskram van die woord dissipline af. Maar wanneer ons hierdie twee geestelike dissiplines of beginsels kom vasmaak in ons lewens, is dit so 'n opstel vir oorwinning. Dis so 'n opstel om 'n nuwe platform te hê sodat ons verder dieper in verhouding met hom kan staan. Ek wil hierdie stelling maak en dit is so belangrik om te hoor vandag. Dissipline sonder verhouding is werke. Dissipline sonder verhouding is werke. Maar dissipline in verhouding met hom bemagtig ons om in intimiteit met hom te groei. Dissipline in verhouding bemagtig ons. Hierdie is 'n tyd van bemagtiging waarin ons gaan. Een van die beste definisies van dissipline wat ek al gehoor het is die volgende. So discipline is saying no for what I want now in order to receive what I need most. In order to receive what I need most. Wanneer ons 'n seisoen van vas en gebed vir die gemeente afkondig, is dit nie iets wat op jou afforceer word nie. Dis nie iets wat jy nou hoor en nou moet jy dit gaan doen nie. Ons nooi jou uit om saam met ons in die skrifte ontdek waaroor vas en bid gaan en dan daarop te reageer in gehoorsaamheid. Daarop te reageer en toe te laat dat hy ons kom lei in hierdie tyd. As ek dink aan vas en gebed, dan word ek altyd herinner aan 'n aanhaling wat Lisa Beweer gemaak het en sy sê die volgende: A diet changes the way you look, but a fast changes the way you see. When we fast, we position ourselves to hear from God and to see things from His perspective. Wanneer ons vas, kies ons om nuut te sien. Dis nie 'n dieet nie. Dis 'n afsonderingstyd saam met hom. Dis intimiteit met hom. In die Ou Testament is dit baie opvallend van hoe die ouens gevas het. Hulle het gevas sodat hulle kon smeek vir redding. Hulle het gevas sodat hulle gesmeek het en hom vertrou het dat hy sy guns op hulle sal uitstort. Hulle het gevas sodat hulle eintlik net in sy goeie boekies kan kom. Maar in die Nuwe Testament is vas iets heeltemal anders. Ons hoef niks doen om sy liefde te verdien nie. Maar ons kies om dit te doen vanuit hierdie verhouding
En as jy gaan kyk na Matteus 6, is Jesus hierso aan die woord. En jy lees in vers 9 tot 13, jy kan het op jou eie tyd gaan lees. Ons het verlede week baie gepraat oor gebed en die feit dat gebed geloof aktiveer. En ek wil jou nooi om te gaan kyk na daai boodskap. Maar as jy net gaan kyk na vers 9 tot 13, sal jy sien, Jesus kom en hy stel die onse Vader in. Hy kom leer sy disippels wat het is om te bid, hoe om te bid. Hy geef hulle die raamwerk vir gebed. En net daarna, in vers 16 tot 18, kom stel hy half amper die vas bekend. Hy kom maak seker dat daar geen onduidelikhede is wanneer dit kom by vas nie. Ons lees vers 16 van Matteus 6, wat die volgende sê, en wanneer julle vas, moenie lang gesigte trek soos die geveinsdes nie, want hulle mismaak hul gesigte, sodat dit deur die mense gesien kan word, dat hulle vas. Voorwaar ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Maar jy, as jy vas, salf jou hoof en was jou gesig, sodat jy nie die mense laat sien, jy vas nie. Maar jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Dit is vir my so interessant, dat Jesus met hierdie volgende stelling begin, en wanneer julle vas. Dit is asof Jesus die vertrekpunt het, dat nie indien jy vas, of weet, miskien as jy oortuig is om te vas nie, of weet, as jy nou regtig so voel, kan jy vas nie. Jesus kom, en hy sê, wanneer jy vas. Dis asof hy sê, luister, vas is so belangrik, my aanname is, dat het reeds gebeur. My aanname is, dat jy tydperk vat, en een kan sit, om werklik op my te fokus. So hy sê nie, wanneer jy vas, of wanneer jy lus is om te vas, nie, hy kom en hy maak vas, wanneer jy vas. Hy plaas 'n hoë waarde op vas. Dan gaan hy aan en hy sê, moenie lang gesigte trek, soos die geveinsdes nie. Die engel sê, do not look somber. Dis my so mooi, hy sê, moenie lang gesigte trek nie. Maak seker jou motief is reg. Moenie die hele wêreld laat verstaan, jy is besig om te vas nie. Ek wil jou aanraai wel, maak seker jou vrou weet. Maak seker jou kinders weet. So wanneer daar geëet word, dat hulle nie vir jou vleis gee en jy is dalk op 'n Daniel vas nie. So bind die mense naaste aan jou in. Maar dis nie iets waarmee ons op ons moue loop en kyk, ek vas. Jy sê nee, moenie daardie lang gesigte trek nie. Hoor wat sê die volgende, hy sê, your motive to fast will motivate and move you. Wat is my en jou motief in ons intimiteit, in ons intieme verhouding met Jesus, om werklik te vas? Dan gaan hy aan en hy sê, maar jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Ek wil vir jou sê, wanneer ons vas, is dit nie die volgende nie. Vas is nie net 'n fisiese, uiterlike oefening nie. Dis 'n innerlike transformasie tyd. Vas is 'n tyd waar ons opnuut gevul word met die Heilige Gees, deurweek word met wie hy is, wanneer ons opnuut nuwe ritmes en nuwe fokus na ons verhouding met hom toe bring. Vas is 'n tyd waar ons dinge ontdek wat jy nie andersins sal ontdek in hierdie intimiteit met hom nie. Maar een ding wat vas verseker ook doen, is vas beweeg ons. Vas beweeg ons in ons roeping. Vas en gebed maak ons roeping opnuut vas. Hoor wat sê Handelinge 13 vers 3. Sê, en toe hulle gevas en gebid het, en hulle die hande opgelê het, laat hulle hul gaan. Daar is iets wat gebeur wanneer ons opnuut tyd spandeer, fokus plaas op hom. Ons ontdek waarheen ons moet beweeg. Ek en jy is nie geroep
om te sit nie. Ons is geroep om sy koninkryk uit te bou en wanneer ons vas en bid en vas is in gebed, word ons op ons roeping opnuut vasgemaak. Ons het 'n ander skrifgedeelte aangaande roeping wat my so aangegryp het in hierdie tyd. Dis Psalm 119 vers 33 tot 35 en ek lees dit in die Message vertaling. Hy sê, God, teach me lessons for living so I can stay the course. Give me insight so I can do what you tell me. My whole life, one long, obedient response. Mag ons in hierdie tyd reageer op dit wat hy in ons gees kom deponeer. Mag ons reageer op dit wat hy vir ons kom sê, wat ons opnuut ontdek in 'n tyd van fokus saam met hom. Dit is vir my so duidelik dat daar nuwe ritmes, nuwe fokus, nuwe beginsels nodig is konstant in my eie lewe om aan te hou groei in verhouding met hom. Ja, ek hoor van mense wat vas vir gewig. Noem dit 'n dieet. Ek weet van mense wat vas sodat ander mense hulle kan raak sien. Wees versigtig. Ek weet van mense wat vas sodat hulle God se arm kan draai. Ek wil jou herinner, sy arm is lankal gedraai in Christus. Hy het sy seun gegee. Sy arm is gedraai. Jy hoef niks te bewys nie. Ek wil jou nooi om in hierdie seisoen saam met ons as gemeente te vas. Ons gaan van die 1ste tot die 10de Februarie vas. En hierdie is 'n geleentheid vir ons op nuut fokus te plaas op hom. Op nuut tyd te spandeer in die woord, tyd te spandeer in gebed. Om toe te laat dat hy met ons praat. En om dit wat ons aandag en ons fokus steel, een kant toe te skuif en met gesonde geestelike beginsels daar te stel om seker te maak ons groei in ons eenheid met hom. Ons groei in intimiteit met hom. So wanneer ons vas, is ons nie net op 'n punt waar ons kos of water, sosiale media, TV ensovoorts op sy sit nie. Nee, wanneer ons vas, bring ons opnuut fokus na ons verhouding met hom toe. Ek en jy het die voorreg om die koning van konings te ken en tyd saam met hom te spandeer. En mag jy groei in hierdie seisoen in intimiteit met hom, in gebed, in jou woordkennis, in jou roeping. Mag jy beleef hoe hy ons beweeg. So ek wil jou nooi, vat vandag, bid daaroor, vra hom, praat met jou man of jou vrou. Bel iemand as dit nodig is. Maar kies vandag wat jy een kant toe skuif om hierdie nuwe ritme van kwaliteit tyd vas in gebed met hom te spandeer. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons so bewus kan wees, Here, van u liefde vir ons. Here, maar daar is soveel distractions daar buite vandag, Here. Dit wat, dinge wat ons aandag wil kom steel van die volheid wat ons het om in Christus te kan groei. Here, dis ons begeerte, dis om u heerlikheid tentoon te stel. To exhibit your glory, Father. Maar ons besef, Here, dat intimiteit met u is die sleutel tot dit. En Vader, ek bid dat daar geen persoon vandag sal skuldig voel nie. Here, maar dat hulle geïnspireer sal wees deur u gees, Vader, om waarlik hierdie tyd saam met u uit te koop. Dankie Here dat ons kan kies om ons lewens opnuut te kom belyn met u woord en u uitspraak oor elkeen van ons. Ons eer u Jesus in Jesus se naam. Amen. Dankie Etienne. Mag jy werklik sy stem hoor in hierdie tyd van vas en gebed en miskien net beleef hoe die Here jou sintuie in die gees opskerp om te hoor en te sien wat hy vir jou in gedagte het.
Vanaand se diens is vanaf 6:00 op YouTube beskikbaar en dan kuier ons volgende week verder oor Exhibiting His Glory. Op die skerm gaan nou daar 'n klomp slides wees wat net bietjie meer inligting gee oor die opkomende gebeurtenisse waarna jy kan uitsien. En as jy wil registreer of meer inligting hê, kyk gerus op ons website of op ons sosiale platforms. Mag jy werklik 'n geseënde week hê, soos wat ons saam vas en bid as gemeente. Seën vir jou.